Goeiemôre. Kom ons begin deur saam te bid. Hemelvader, ons dankie dat ons kan voortgaan in hierdie reeks waar ons kyk na Openbaring en dinge wat verband hou met Openbaring. Dankie dat U hierdie wonderlike boek aan die einde van die Bybel vir ons gegee het. Hierdie boek wat ons sien as ons dit lees, maar hierdie boek wat ons ook vertel wat eendag gaan gebeur in die wêreld. En Here, gee dat omdat ons hierdie wete kry van wat gaan gebeur in die wêreld, dat ons voorbereid sal wees daarop en dat ons U sal dien. Help elkeen om wat na die boodskap luister, om nader aan U te kom en meer van U te leer. Ek vra dit om Christus ontwil alleen. Amen. Ons kom vandag dan by die skaaloordele, dit is Openbaring 15 en 16, en kom ons oriënteer onsself net vinnig weer ten opsigte van Openbaring. As ons kyk na Openbaring, dan sien ons dat ons op hierdie stadium omtrent hier in die gebied is waar ek nou daardie rooi streep getrek het. Net 'n paar vinnige dinge. Israel is die groen streep. Ons kan sien Israel is op 'n stadium versplinter. Dis met die kruisiging van Christus kort daarna wat dit gebeur het, eintlik 135 na Christus. Dan sien ons hulle gaan begin om weer een volk te word en dan het ons daardie stukkie beleef. Hierdie hele gedeelte oor Israel hierso is dinge wat in die toekoms gaan plaasvind. En dit is waarvan ons geleer het in die verskillende gedeeltes. As ons kyk na Openbaring, hierdie eerste gedeelte, met ander woorde tot hier, daardie strook, is dan Openbaring 1, dit wat was, dit wat is en dit wat gaan kom. Daarna het ons gesien dat daar kerktydperk aanbreek en dit is die periode van Openbaring 2 en 3. En hier word die 7 verskillende kerke behandel. Ons het na elkeen daarvan gekyk. Aan die einde van hierdie kerktydperk gaan die wegraping plaasvind. En dit is wat hier voorgestel word. Daar dui ek dit met 'n pyl aan. Met ander woorde, die bruid van Christus is nie op aarde as die res gebeur nie. Want waarby ons nou kom is eerstens die 7 seeloordele wat plaasvind. Dan kry ons ander dinge wat gebeur en ons kom by die bassynoordele wat gaan plaasvind. En hier word die bassynoordele vir ons saamgevat. En dan kom ons laastens by dit wat ons vandag gaan bespreek, die 7 die 7 skaaloordele. Dit is wat ons vandag gaan bespreek. So ons is besig om na die einde van Openbaring te gaan. Hierna is dit nog Openbaring 18 en 19 wat eintlik saamval met die skaaloordele wat ons gaan bespreek en gaan sien wat daarin is. Die gedeelte wat hier in die middel aangedui word, is dit wat ek vir u genoem het, die tussenwerpsels, is hoofstukke wat voorkom, wat verduidelik waarom sekere dinge gebeur. Daar was ons ook by sulke hoofstukke gewees. Met ander woorde, in die boek gaan ons vandag hierdie gedeelte doen, volgende week daardie, en dan is dit die einde van die 7 jaar van verdrukking. Daarna begin die laaste gedeelte en dit gaan ons dan doen in Openbaring 19 tot 22. So dit was net 'n vinnige oriëntering om u weer te wys wat ons al als gedoen het. Maar kom ons gaan voort na vandag se les toe. Die skaaloordele. En die skaaloordele waarvan ons praat is, as u ou foto's van skale gesien het of self met so skaal gewerk het, jy sit met 2 bakke wat balanseer. Aan die een kant sit jy jou gewigte en aan die ander kant die ding wat moet geweeg moet word. Hierdie skaalbakke is oop bakke. Dit beteken as dit uitgestort word, word dit vinnig uitgestort en ons gaan dit nou ook sien in hierdie gedeelte wat ons vandag hanteer. So ons lees eerstens Openbaring 15. Ons begin met die eerste 3 verse. En ek het 'n ander teken in die hemel gesien, groot en wonderlik.
7 engele met die 7 laaste pla, want daarmee is die grimmigheid van God voleindig. Die vorige keer het ons gekyk na die wynpers van God, die wynpers van God se grimmigheid, wat getrap gaan word, moet die bloed wat oor 320 kilometer tot by die toomhoogte van 'n perd, so diep gaan vloei. En ek het gesien iets soos 'n see van glas gemeng met vuur, en die oorwinnaars oor die dier en oor sy beeld en oor sy teken, oor die getal van sy naam, het ek by die see van glas sien staan. Met ander woorde, hier word beskryf, hierdie oorwinnaars is die mense wat nie die knie gebuig het voor die dier nie. Met ander woorde, dis jou gelowige, dis die mense wat tydens die verdrukking tot bekering kom. En hier sien ons, hulle staan by die see van glas, ons het daarvan gelees in Openbaring 4 en 5, waar die hemel vir ons beskryf word. En nou sien ons, hulle staan met sieters van God. En hulle het die lied gesing van Moses, die diensknegt van God, en die lied van die lam en gesê, groot en wonderlik is u werke, Here God, almagtige, regverdig en waaragtig is u weë, o koning van die heiliges. Waarom sê hierdie gelowiges dit? Hulle besef die grootheid van God. Hulle besef dat dit wat op aarde gebeur het, hierdie verskriklike strawwe wat uitgedeel is, dat dit als deel is van God se raadsplan, dat hierdie dinge moet gebeur voordat die einde aanbreek. En daarom loof en prys hulle God, God wat hulle gehelp het, God wat hulle gedra het in hierdie moeilike tyd. En ons kyk na ons eie lewens, daar gebeur ietsie kleins verkeerd met ons het 'n ligte siektetjie, en dan sit ons in sak en as, terwyl die groote God daar is wat ons beskerm, die groote God wat ons lei, en hierdie God lei ons deur weë wat aan ons onbekend is. Ons moet aanvaar dit wat hy oor ons lewenspad gooi, en ons moet daarmee saam leef. Ons moet hom loof en prys vir elke ding wat hy doen, want dit word met 'n doel gedoen, en ons is hier om hom te eer. So dit maak nie saak wat met my en jou gebeur nie, ons moet God bly dien, hy weet waarom hy die dinge laat gebeur. Die hoofstuk gaan verder van vers 4 af, wie sal u nie vrees nie, Here, en u naam nie verheerlik nie. Ek hou nie baie van die woord vrees wat gebruik word nie. Dit is, jy moet gevul wees met eerbiedigheid vir God se wet, want die vrees van die Here is die kennis van die woord van God. So jy moet die Bybel ken, maar daarom word hier gesê, en u naam nie verheerlik nie. So as jy weet wat God als wil doen, dan moet jy hom verheerlik, jy moet vir hom als gee, want hy doen dit met 'n sekere doel. En nou gaan dit nog verder, want u alleen is heilig, want al die nasies sal kom en voor u aanbid, en omdat u regverdige dade openbaar geword het. In daardie tyd gaan die mense eers begin besef waarom God hierdie goed laat gebeur het. Ek het al 'n paar keer die voorbeeld genoem, ons kyk na 'n tapisserie, maar ons sien die agterkant van die tapisserie, ons sien die stukkies wol wat oral uitsteek of ingewerk is, dat hy nie moet lostrek nie, maar ons sien nie die werklike prentjie nie. Teen die tyd wat jy gekom het hier aan die einde van die verdrukking, word die tapisserie omgekeer, en nou sien jy wat is die beeld, wat is dit wat daar geskep word. En na hierdie dinge het ek gesien en kyk, die tempel van die tent van die getuienis in die hemel is geopen, en die 7 engele met die 7 pla het uit die tempel uitgekom, bekleed met rein blink linne, en om die bors omgord met goue gordels. Weereens die teken die heilige klere, hulle blink as hulle daar uitkom, want hulle is vervul deur die heerlikheid van God. En dit is waarna ek en jy kan uitsien as ons nie meer op die aarde is nie, dan gaan ons ook in die heerlikheid van God wees, ons gaan kan beleef dit wat
hierdie engele hier beleef. Dit is waaroor dit gaan, dis waarom ons daar moet uitkom. En een van die 4 lewende wesens het aan die 7 engele 7 goue skale gegee, vol van die grimmigheid van God. Hier kom ons nou weer 'n keer by die woord, dit is die grimmigheid van God wat in hierdie skale is. Vol van die grimmigheid van God wat leef tot in alle ewigheid. En die tempel het vol rook geword uit die heerlikheid van God en uit sy krag. En niemand kon ingaan in die tempel voordat die 7 pla van die 7 engele volëindig was nie. En hierdie 7 engele kom met die pla wat in hierdie skaalbakke gevang is en wat hulle moet uitstort op die aarde. So wat gee Openbaring 15 vir ons? Dis 'n inleiding tot die skaaloordele. Maar dis terselfdertyd 'n loflied aan God. Dis 'n loflied omdat God weet wat is die beste vir ons en hy wil vir ons die beste gee en ons moet aanvaar dit wat ons van hom kry. Leef ek en jy so? Het ons werklik hierdie blydskap oor dit wat God bring? Of wil ons as mens die dinge volmaak maak? Wil ons as mens hê dat dinge op aarde 100% reg moet wees? Ons is nie in staat om dit te bereik nie. Daar's net een wat dit kan doen en dit is God. En daarom moet ons vir hom die eer en die aanbidding bring, omdat hy selfs met hierdie oordele waarvan ons nou lees, dat hy ons nader bring aan hierdie volmaakte lewe wat ons vir ewig saam met hom kan hê. Ek is jammer, hier was 'n onderbreking gewees wat ek nou niks aan kan doen nie. Maar dit bring ons by Openbaring 16 wat vir ons dan die hele die skaaloordele uitspel wat presies daar gaan gebeur. Ons begin weer met die eerste 3 verse. En ek het 'n groot stem uit die tempel aan die 7 engele hoor sê: gaan gooi die skale van die grimmigheid van God op die aarde uit. Toe gaan die eerste een weg en gooi sy skaal op die aarde uit, en kwaai en bose swere het aan die mense gekom, wat die merk van die dier gehad het en sy beeld aanbid het. Let op, wie is dit wat gestraf word? Dit is die mense wat die merk van die dier gehad het, met ander woorde ongered is, en sy beeld aanbid het, ongered is. So dit is nie die regverdiges wat hierdie straf gaan kry nie, dis die onregverdige wat hier gestraf word. Dit is waarom die grimmigheid van God op hulle uitgestort word. En die tweede engel het sy skaal op die see uitgegooi, en dit het bloed geword soos van 'n dooie, en al die lewende wesens in die see het gesterwe. Ons het gesien dat in die vorige gedeelte wat ons gedoen het, ek praat van 'n vorige uitgawe, dat die parskyp van die grimmigheid van God word getrap en die bloed vloei daar weg, verskriklike hoeveelheid bloed. En nou kom ons daarby. Die mens begin en die mens kry bose swere. En nou sien ons dat die see soos bloed word en al die lewende wesens in die see het gesterwe. Met die bassynoordele het slegs 1/3 van die wesens gesterf. Nou sterf 100%. Kan u indink 'n toestand soos daardie? Vers 4 gaan verder. En die derde engel het sy skaal uitgegooi op die riviere en op die waterfonteine, en dit het bloed geword. Eers is die see het bloed geword, nou word die vars water bloed. Ons lees verder. En ek het die engel van die waters hoor sê: regverdig, Here, is u wat is en wat was, u die heilige, omdat u hierdie oordeel uitgevoer het. En luister nou, hoekom word God nou as regverdig beskryf? Want hulle, kyk, dis goddeloses wat deur hierdie goed getref word, want hulle het die bloed van die heiliges en die profete vergiet. Hulle het die mense doodgemaak tydens die verdrukking, deur al die eeue het hulle nog mense doodgemaak.
en U het aan hulle bloed gegee om te drink, want hulle het dit verdien. Ons as mens verstaan nie hierdie oordeele nie, maar kan ons indink, God het vir ons die aarde gemaak, hy het vir ons gegee dit wat ons nodig het. Maar ons gryp ander dinge en ons kleef ander dinge aan en ons kom in opstand teen God. Maar hier sien ons die regverdigheid van God. Die mens het die bloed vergiet en daarom word nou aan die mens bloed gegee om te drink. Hulle het dit verdien. Die engel gaan voort en hy sê, en ek het 'n ander een uit die altaar hoor sê, ja, Here God Almagtige, waaragtig en regverdig is U oordeele. En dit is wat dit is. Dit is regverdige oordeele oor 'n sondige mensdom. Van vers 8 af. En die 4de engel het sy skaal op die son uitgegooi, en daaraan is dit gegee om die mens met vuur te skroei. So die son verbrand die mens. Die mens kom nou met sogenaamde aardverwarming, maar hulle besef nie wat is dit nie, want in daardie tyd gaan die mens verskroei word deur die son. En die mense is geskroei met 'n groot hitte, en hulle het die naam van God gelaster, wat mag het oor hierdie pla, en hulle het hulle nie bekeer om hom heerlikheid te gee nie. Met ander woorde, die mense besef, dit is God wat hierdie pla oor ons bring, en ons kry hierdie pla omdat ons nie in hom glo nie, en hulle harte is verhard en hulle wil hulle nie bekeer nie, hulle wil nie aan God erkenning gee nie. Dink jouself in, die mens het hierdie sere gehad. Die water van die see word van hom ontneem, die water uit varswaterbronne word ontneem, so daar is nie water waarmee hulle hierdie sere kan baai nie. En nou kom hierdie hitte. Hulle sweet en die sweet loop oor die sere en dit brand hulle. Kan u dit indink? En wat is die reaksie? Hulle laster teen God en hulle bekeer hulle nie. En dan kom die 5de plaag. En die 5de engel het sy skaal uitgegooi op die troon van die dier. Let weer daarop, dit is weer op die dier gemik, dis die goddelose mense wat gestraf word. Hierdie hele klomp skaaloordele is almal teen ongelowiges gemik. En sy koninkryk is verduister, en hulle het hulle tonge gekou van pyn, en hulle die God van die hemel gelaster oor hulle pyne, en oor hulle swere, en hulle nie bekeer van hulle werke nie. God wys aan mekaar vir hulle, wat is die waarheid? Kom ons kyk wat gaan tans aan in die wêreld. Die wêreld glo die leuen. Die wêreld glo dat God nie betrokke was by die skepping nie. Die wêreld glo dat evolusie het als daar gestel. Terwyl God keer op keer vir ons wys dat hy die skepper God is. Maar wil die mense hom bekeer? Nee. In hierdie eindtyd gaan dit presies net so wees. Die mens sien God se mag, maar hulle vloek God, hulle laster God, omdat hulle pyn verduur. Maar hulle is nie bereid om hulle te bekeer nie, want hulle stel hulle self hoër as God. Hulle verhef hulle self tot bo God. Hulle wil hulle nie bekeer van hulle werke nie. Hulle glo nie, daar is 'n ewigheid nie. En hulle gaan sterf om in die ewigheid te beland, waar hulle vir ewig deur swaal en vuur verteer gaan word. Nogtans bekeer hulle nie, hulle bly vasbyt aan hierdie verkeerde leringe van hulle. Vers 12, en die 6de engel het sy skaal uitgegooi op die groot rivier, die Eufraat, en sy water het opgedroog, sodat die pad van die konings wat van die ooste afkom, reggemaak kon word. Kom ons vat net eers hierdie gedeelte. Daar is tans 'n verskriklike droogte in daardie gebied, en die Eufraatrivier is redelik uitgedroog. En nou kom baie mense en sê, ons is in die tyd van hierdie
6de skaaloordeel. God het hierdie goed vir ons in 'n kronologiese orde gegee. So ons kan nie met die 6de oordeel sit as die wegraping nog nie plaasgevind het nie, as die seeloordele en die bassynoordele nog nie plaasgevind het nie. So hierdie is iets wat in die toekoms eers gaan kom, en die mens hou hom wys en hy probeer die Bybel verklaar op sy eie wyse, terwyl die Bybel self vir ons sê dat die uitleg van profesieë nie deur die mens is nie, maar dat ons die Heilige Gees moet vra om ons te help om die Bybel uit te lê. Ons gaan verder, en ek het uit die bek van die draak en uit die bek van die draak is die duiwel, die dier is die antichrist, en het die mond van die vals profeet, so dit is die onheilige drie-eenheid nie, dis die onheilige drieheid, waarvan hier gepraat word. En uit die mond van die vals profeet 3 onreine geeste soos paddas sien kom. Met ander woorde, dit is nie, jy sien die woord soos. So dit word as 'n beeldspraak gebruik, dis nie werklike paddas wat daar uitkom nie, dis onrein geeste wat uitkom. En hierdie onrein geeste gaan nou sekere dinge doen. Die oomblik as jy die woord soos sien, dan weet jy daar word iets gebruik om vir jou te probeer verklaar hoe dit eintlik lyk, maar dis nie dat dit wel daardie ding is nie. Nou lees ons wat is daardie 3 onrein geeste soos paddas, want dit is die geeste van duiwels wat tekens doen, wat uitgaan na die konings van die aarde en die hele wêreld om hulle te versamel vir die oorlog van daardie groot dag van die almagtige God. As daar van die groot dag gepraat word, is dit van die wederkoms wat gepraat word. Kyk, ek kom soos 'n dief. Salig is hy wat waak en sy klere bewaar, sodat hy nie miskien naak rondloop en hulle sy skaamte sien nie. En hulle het al versamel op die plek wat in Hebreëus genoem word Armageddon. So, dit is 'n gereedmaking vir die wederkoms van Jesus Christus. Ons sit met hierdie 6 oordele. Dit het begin met die sere op die lyf. Toe is die see in bloed verander. Toe is die varswater in bloed verander. Toe het die son die mense geskroei. Daarna was daar duisternis. Met ander woorde, hulle kan nie sien waar hulle loop nie. Nou loop hulle vas in goed, en hulle het daardie sere op hulle liggaam, so die pyn word meer intens. En hulle verhard hulle wil nie hulle lewe vir God oorgee nie. En dit bring ons dan by die einde van die pla wat daar kom, want hulle, die mensdom, diegene wat oor is op die aarde, versamel hulle om teen God te veg. En dit is hierdie geeste, die onrein geeste, wat die menseleiers opstook om dit te doen. En dit is dan die slag wat gaan plaasvind by Armageddon. Maar hier is nog 'n 7de engel ook ter sprake. Maar voordat ons by hom kom, wil ek net kyk of vir u wys, baie keer verwys mense na die 10 pla en sê dat dit heeltemal ooreenstem. By die 10 pla was daar water wat in bloed verander is. Nou het ons 2 sulke dinge, die see verander in bloed en die varswater verander in bloed. Maar jy kan sien dat die volgorde heeltemal verskil. Die 6de plaag was bose swere, nou gaan dit die eerste plaag wees tydens die skaaloordele. By die 10 pla is die mense nie deur die son geskroei nie. Maar hulle het ander pla gehad soos paddas, en hierdie paddas, mense maak die fout om die paddas van die pla te vergelyk met hierdie bose geeste wat hier voorkom. In die Afrikaanse Bybel is die volgende plaag vertaal as muskiete. In baie Engelse Bybels staan daar luise,
en in party staan daar gnats, met ander woorde eintlik muggies. Dan het daar vliee gekom, en daarna is daar 'n pes wat by die diere uitgebreek word, dan eers die bose swere. Dan was daar haal en sprinkane in die ou tyd. Nou is daar duisternis, maar die duisternis kan jy weer eens sien is op heeltemal 'n ander plek as aan die einde. By die duisternis met die 10 pla was dit vir 3 dae lank. Nou kry jy baie mense wat 'n tyd koppel aan die duisternis met die skaloordele. Dit is nie 3 dae, dit staan nêrens in die Bybel nie. Party sê dit staan daar 7 dae, dit staan nie daar nie. Die enigste plek waar 'n tyd gekoppel word aan die duisternis is by die 10 pla. Moenie verskillende gedeeltes van die Bybel met mekaar verwar nie. By die 10 pla was die laaste plaag dat alle eersgeborenes sterf. By die skaloordele kom daar iets heeltemal anders voor. Die wederkoms van Jesus kom voor. En saam met dit gaan daar dan aardbewings. Ek wou net vir u gewys het hoe verskil die pla en die skaloordele. Al is daar dinge wat lyk asof dit ooreenstem, is dit nie 'n ware ooreenstemming wat hier plaasvind nie. Dit bring ons by die laaste gedeelte van Openbaring 16, vanaf vers 17. En die 7de engel het sy skaal uitgegooi in die lug, en 'n groot stem het uit die tempel van die hemel gekom, van die troon af wat gesê het, dit is verby. En daar het stemme gekom en donderslae en bliksemstrale, en daar het 'n groot aardbewing gekom, soos daar nog nie gewees het, vandat die mens op die aarde was nie, so 'n geweldige groot aardbewing. Kan nie indink so verskriklike skudding, en luister na die gevolge van hierdie skudding. En die groot stad is in 3 dele verdeel, en die stede van die nasies het geval, en die groot Babylon is in gedagtenis gebring voor God, om haar, en hierdie haar is die Babylon, dit is wat ons gaan doen in Openbaring 17, gaan ons van haar lees, om haar te gee die beker met die wyn van die grimmigheid van sy toorn. En alle eilande het gevlug, en berge is daar nie gevind nie, en groot haal omtrent 'n talentswaard het uit die hemel op die mense geval, en die mense het God gelaster oor die plaag van die haal, omdat sy plaag ontsettend groot was. Wat hier beskryf word, is die wederkoms van Christus. By die wederkoms van Christus vind die slag van Armageddon plaas, en by die slag van Armageddon gaan God hierdie nasies wat teen hom opruk, wat teen sy land en sy volk is, gaan hy hulle vernietig, en dit gaan gebeur met al hierdie dinge wat ons hier lees. So al hierdie goed is eintlik een groot plaag, dis die laaste een wat plaasvind. Maar dis 'n plaag vir die ongelowige. As jy gelowig is dit vir jou 'n troospunt. Hierdie dag gaan aanbreek waar jy Jesus dan as persoonlik gaan sien. Dit is nou mense wat tydens die verdrukking tot bekering gekom het. As jy nou reeds vir Jesus ken, gaan jy weggeraap word, en jy gaan hom dan reeds ken. En as hy kom met sy tweede koms, of terwyl die wederkoms, kom jy saam met hom, jy volg 'n deel, jy's 'n deel van sy leerskare wat kom op perde, om hierdie magte, hierdie bose magte te verslaan. En hierdie bose magte moet verslaan word. Die rede daarvoor is, ek het al 'n paar keer daarna verwys, in die begin het ons het 'n groep gehad in die hemel, 'n groep op aarde, en 'n groep onder die aarde, of wat ons dan dikwels ook noem die hel. En onder die aarde is nie net die hel nie, dit is ook die liggame van die afgestorwenes wat daar was. Die wêreld moet eindig met net 2 groepe, 'n groep in die hemel en 'n groep in die hel. En hier word die mensdom uitgewis. So waaroor die skaloordele gaan,
is dit wat vir ons voorspel is deur die parskyp van die grimmigheid van God, waar die wêreld getrap gaan word, laat die bloed vloei. Hier gaan al die goddelose sterf. In hoofstuk 17 en 18 gaan ons 'n groter toeligting kry op hoe hierdie sterwingsproses eintlik werk of hoe hulle vernietig word. Maar daarvoor sal die volgende week moet luister. So, hier sien ons, hulle word vernietig en die finale oordeel, die wittroonoordeel, breek aan. En die wittroonoordeel is iets wat u nou al moet weet. As jy voor die wittroon gaan verskyn, dan word jy veroordeel. Jy moet voor die Bema troon verskyn, want daar word jy beloon vir dit wat jy vir God gedoen het. En dit is wat gaan plaasvind tydens die 7 jaar wat hierdie dinge op aarde gebeur. So, jou keuses speel 'n verskriklike groot rol in hierdie hele opset. Maar nou moet jy ook kyk, waar staan jy op hierdie stadium? Het jy jou hart verhard en is jy verhard teen God? Of is jy bereid om jou knie te buig voor God, deur te aanvaar dat Jesus Christus jou verlosser is? Is jy bereid, glo jy in hom en is jy bereid om hom te vra om jou sonde te vergewe? Want net dan kan jy gered word. As jy nie gered is nie, gaan jy deur al hierdie oordeele wat ons van Openbaring 6 tot nou gelees het en nog volgende week gaan doen in Openbaring 17 en 18. Jy het 'n keuse of jy God se genade wil aanvaar of nie. God roep alle mense na hom. Maar jy moet net een dingetjie doen. Jy moet sê, Here, dankie vir u verlossing, dankie vir u genade, ek aanvaar dit. Of jy verwerp die genade van God. Jy kan niks uit jou eie doen nie. Dit is God se genade wat jou red. Jy moet net die keuse uitoefen of jy die genade aanvaar en of jy die genade verwerp. Wat is jou keuse? Kom ons bid saam. Here God, dankie vir u woord. O Here, ons het vandag weer verskriklike dinge geleer. Maar Here, ons sien in Openbaring 15 hoe die engele u lof en eer toebring, omdat u hierdie pla oor die goddelose mense uitstort. Here, gee dat elkeen wat na hierdie boodskap luister, hulle tot u sal wend, dat dit nie vir hulle 'n oordeel sal wees wat kom nie, maar 'n dag om na uit te sien. Uitsien om 'n ewigheid saam met u te wees. O Here, werk in die harte van elkeen. Gee dat hierdie saadjie wat geplant word deur hierdie woorde uit te spreek, sal ontkiem in hulle harte. Gee dat harte sal voorbereid wees om te luister na hierdie boodskap. Soos in die gelykenis van die saaier, dat dit nie op vlak grond, langs die pad of tussen dorings sal val nie, maar dat al die saad op goeie grond sal val, dat die Heilige Gees dit kan natmaak en laat ontkiem en kan laat vrug dra vir u. Here, help elkeen van ons, dat ons meer en meer vrug sal dra. Here, die wederkoms is so na aan ons. Ons weet nie hoe lank ons nog het om u boodskap te verkondig nie. Help ons asseblief dat ons u boodskap met vrymoedigheid sal verkondig waar ons ook al gaan, sodat mense van u liefde, u barmhartigheid, u genade kan hoor, dat mense hulle tot u sal kan bekeer. Here, help ons om die praatwerk te doen en stuur u Gees om oral waar daar 'n saadjie geval het, dit te laat ontkiem in daai persoon se hart, dat daardie persoon sal uitleef wat u wil hê hulle moet doen. Ek vra al hierdie dinge in die naam van hom wat u gestuur het om in ons plek aan die kruis te sterf, in die naam van Jesus Christus alleen. Amen.